Broer en sister, ons begin met Psalm 11, ons Psalm vanoggend. Psalm 11. En let op wat ons daar sê, dat ek en jy persoonlik hier sê, ek skuil by God in al my onweersdae. Dit is 'n belydenis wat ons hier doen. Kom ons sing daar vers 1, 2 en 3 hartlik saam. Broer en sister, kom ons sing vers 1 net weer een keer deur. Ons het om amper reg. Die ander wysie is Psalm 110, maar dit is al twee ewe bietjie onbekend. So kom ons probeer net weer vers 1 van Psalm 11. Ja, dit gaan beter as ons om daar volg, soos wat die note vir ons in vers 11, of in Psalm 11 gegee word op die eerste strofe. Kom ons blaai na skrifruiming 7 vanoggend. Skrifruiming 7 is 'n skrifruiming wat ons nog nie baie gesing het nie, maar is die prachtige van Jesaja 53. Wie het geglo wat aan ons verkondig is, aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Hy toch het soos 'n loot oor sy aangesig uitgespreid. En dit is wat hier beruim is dan in vers 1 en vers 2 en vers 3. Dit is op die wysie van Psalm 18, so dit het 'n maklike wysie, so ons kan dan ook nou net die woorde dan so sing. Skrifbereiming 7, wat die opskrif het dan ook die Lydenspsalm. 7 vers 1, 2 en 3. Oh,
broers en zusters, als een lid lei, lei al die leden samen. En als een lid blij is, is ons allemaal samen blij. Ons is blij samen met broeder Pieter Bos. Die steken is uitgehaald na zijn operatie. En die wonde lyk onder omstandigheden goed. Ons is blij samen met hom. Sister Beth Loupsheer heeft nog steeds baie pijn. Jy weet geliefdes dat die gordelroos een mens baie opkuil. Maar sy het nieuwe medicatie en dit lyk of dit help. Baie sterkte. Dan wil ons ook denken aan Annemarie Malherbe, wie sy kleindochter geval het en haar enkel gebreek het. Sy is geopereer en sterk thuis aan. Baie sterkte. Volgende week word die sakrament van die heilige doop bedien, DV, aan die jonge Lelani Visser, dochterkie van Henk Jan en Daphne Visser. Geliefdes, en dan sal jy onthou, ons het afgekondig laas week, dat broeder Frans en sister Tina Foster se dochter geopereer is, en dat daar weefsel weggestuur is vir ontleding. Dit het teruggekom en wel aangetoon dat daar wel kanker aanwezig is, kwaadaardig is. Sy sal nou met chemo moet begin. Ons dink aan julle in ons gebede. En dan, geliefdes, is ons ook baie blij vanoggend en dankbaar teenoor die Here saam met oom Frans en tannie Tina Foster, wat môre, die vir hulle, is dit die 58ste huweliksherdenking, hulle 58ste huweliksherdenking mag beleef. Dit is wonderlik, ons dank die Here saam met julle. Dit is al die afkondigings vooraf, die res na die tyd. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Broers en susters, ontvang God se seën, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here deur die kragtvolle werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing tot lof van die Here, Psalm 105. Loof, loof die Heer van alle Here, verhoog sy naam en gee hom ere. Ons gaan Psalm 105 sing, verse 1, 2 en 5. Kom ons dink wat ons sing, as ons so bekende Psalm sing, dat ons het tot eer van die Here sing, en na die sang bely ons ons geloof.
Heerlijk is dit om ons geloof te belei, elkeen in sy en haar hart. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo aan die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergeving van sondes, aan die opstanding van die lichaam en aan een ewige lewe. Amen. Die weg waar langs God sy kinders seën, is deur in ons nuwe gehoorsaamheid te werk. Een gehoorsaamheid aan sy wet. Ons luister na die wet ook in een gees van verootmoediging, nederigheid, selfondersoek, sodat ons ons toevlug neem tot Jesus Christus, ons enigste verlosser en saligmaker. Na die wet gaan ons dan sing uit Psalm 130 en ons sing daarvan al vier die verse. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipteland uit die slavehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag, van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Thank you.
Geliefdes, ons gaan nou saam bid en ons gaan elemente van Danielse gebed in Daniël 9 ook in ons gebed gebruik. Groot en geduchte God, U wat die verbond en U verbond trou, U goedertierenheid, U goedheid hou, vir die wat U soek, wat U liefhet, U gebooie onderhou. Ons kom en bely ons sonde, ons het gesondig en verkeerd gedoen. Ons het in opstand gekom, van U gebooie afgewyk, ons het nie geluister na U woord nie. Aan ons kom die beskaming toe, maar aan U die geregtigheid. Maar Heere, by U is barmhartigheid en vergewing. Vader, ons wil U herinner aan hoe U U gunsvolk uit Egypte uitgelei het, uit die slavernij, hulle bevry het. En so kan ons ook saam met die psalmdichter juig en sê, toe U die lot van Sion verander het, was ons, was dit soos 'n droom, ons was bly. Ja, Heere, verander ons lot, soos waterstrome in die Suidland. Vergewe ons sondes in die bloed van Jesus Christus. Vader, ons bid om die vergifnis van ons sondes met die hartsbedoeling en motief dat ons U naam geëer wil sien onder die volke. En Vader, ons smeek U aangesig om genade, nie op grond van ons goedheid nie, maar op grond van U grote barmhartigheid. Wil U vanoggend ons harte verenig tot U eer? Wil U deur U Gees dit werk dat ons verlustig in U, o Heer. Vul ons met U Heilige Gees en spreek tot ons in Jesus naam. Amen. Geliefdes, kom ons sing nou Psalm 24. Wie sal die Godsberg op kan gaan? En wie sal op sy top kan staan, omgeskitter deur Gods heilighede? Die man wat rein van hart en weg, sy siel aan nietigheid nie heg, en trou is aan sy woord en ede. 24 vers 2 en 3. Oh,
Ons luister naar die woord uit Daniël 9, broers en zusters. Dit is natuurlijk deel van die tweede hoofdeel van Daniël, wat profetische stof is, of apocalyptische profetische stof, visioene van Daniël. Maar hier in Daniël 9, die eerste deel van die hoofdstuk, kry ons vir Daniël bezig om Bijbel te lees en is daar een aangrijpende gebed voor ons opgeteken. Na die gebed is daar dan wel weer visioen, apocalyptische stof, die engel wat aan Daniël dinge bekend maak. Ons sal nie vandag by dit stilstaan nie, TV, by een volgende keer. So vandag eindelijk dan in hoofsaak Daniël se lees van die Bijbel en Daniël se gebed. Kom ons luister na die woord uit Daniël 9 vers 1. In die eerste jaar van Darius, die seun van Ahasveros, uit die geslag van die Meders, wat koning gemaakt was oor die koninkryk van die Galdeers, dus nou Babel, in die eerste jaar van sy regering het ek, Daniël, in die boeke gemerk dat die getal jare waaroor die woord van die Here tot die profeet Jeremia gekom het, met betrekking tot die puinhope van Jerusalem, 70 volle jare was. En ek het my aangesig tot die Here God gerig, om met vas en in roukleed en as my aan gebed en smekinge te wy. En ek het tot die Here my God gebid en belydenis gedoen en gesê, ach Here, groot en geduchte God, wat die verbond en die goedertierenheid hou vir die wat om lief het en sy gebooie onderhou. Ons het gesondig en verkeerd gedoen en goddeloos gehandel en in opstand gekom en van u gebooie en verordeninge afgewyk. Ons het nie geluister na u knegte, die profete wat in u naam gespreek het, tot ons konings, ons owerstes en ons vaders en tot die hele volk van die land nie. Aan u Here kom die geregtigheid toe, maar aan ons die beskaming van die aangezicht soos het vandag is. Aan die manne van Juda en aan die inwoners van Jerusalem en aan die hele Israel, die wat nabij en die wat ver is in al die lande waarin u hulle verdryf het, oor hulle ontrou wat hulle teen u begaan het. Here, aan ons kom toe beskaming van die aangezicht, aan ons konings, aan ons owerstes en aan ons vaders, omdat ons teen u gesondig het. By die Here onse God is barmhartigheid en vergewing, want ons het teen hom opgestaan en na die stem van die Here ons God nie geluister om te wandel in sy wette wat hy ons deur die diens van sy knegte die profete voorgehou het nie. Maar die hele Israel het u wet oortree en afgewyk, deurdat hulle nie na u stem geluister het nie. Daarom is die vloek en die eed oor ons uitgestort, wat geskrywe is in die wet van Moses, die kneg van God, want ons het teen hom gesondig. En hy het sy woorde in vervulling laat gaan, wat hy oor ons gespreek het, en oor ons rigters wat ons bestuur het, door groot onheil oor ons te bring, wat onder die ganse hemel nie gebeur het soos in Jerusalem nie. Soos in die wet van Moses geskrywe is, al hierdie onheil het oor ons gekom, en ons het die aangesig van die Here ons God nie om genade gesmeek, door ons te bekeer van ons ongeregtighede en acht te gee op u waarheid nie. Daarom was die Here wakker oor die onheil, om het oor ons te bring, want die Heer, onse God, is regverdig by al sy werke wat hy doen, maar ons het nie na sy stem geluister nie. Nou dan, o Heere, onse God, wat u volk uit Egipteland met 'n sterke hand uitgelei en vir u naam, 'n naam gemaak het soos het vandag is. Ons het gesondig, ons was goddeloos. O Heere, laat volgens al u geregtigheid u toren en u grimmigheid van u stad Jerusalem, u heilige berg, afgewend word. Want om ons sondes en die ongeregtighede van ons vaders ontwil,
is Jerusalem en die volk een voorwerp van versmading voor allemaal rondom ons. Hoor dan nou, onze God, naar die gebed van die knecht en na sy smekinge, en later wille van die Heere, die aangezicht skyn oor die heiligdom wat woes le. Neig die oor, my God, en hoor, en open die oor, en aanskou ons verwoeste plekke en die stad waar die naam oor uitgeroep is, want nie op grond van ons gerechtigheid werp ons smekinge voor die aangezicht neer nie, maar op grond van die groot barmhartigheid. Heere, hoor, Heere, vergeef, Heere, merk op en doen dit, vertoef toch nie, om u ontwil, my God, want u naam is oor u stad en u volk uitgeroep. Terwijl ik nog spreek en bid, en my sonde en die sonde van my volk Israel belei, en my smeking voor die aangezicht van die Heere, my God, neerwerp, terwille van die heilige berg van my God, terwijl ik nog spreek in die gebed, het die man Gabriel, wat ik uitgeput van vermoeienis een vorige keer in die gezicht gezien het, na my gekom omtrent die tijd van die aandspysoffer. En dan volg nou hierop dit wat Gabriel vir Daniel geleer het oor die 70 jaar, en as jy nou die rest van die hoofstuk lees, dan gaan Gabriel ook met hom praat, dat hier nie die enigste 70 jaar is nie, dat die betekenis van 70 dan ook eindelijk heenwys na die gesalfde, die vors, wat natuurlijk niemand anders is nie as Jesus Christus. Broeders en sisters, hierdie hoofstuk het ons dus die drie dele. Die eerste deel is Daniel wat Bybel lees, die tweede is Daniel se gebed, en die laaste deel is die groot openbaring wat hy dan kry deur en by monde van Gabriel, die engel Gabriel. Ons wil net die eerste twee raak sien, sal staan by, die eerste is Daniel se Bybel lees. Ons lees in vers 1 en 2 daarvan. Maar om te verstaan wat hy raak sien, moet ons onszelf net weer terugvat na Daniel hoofstuk 1, toe Daniel weggevoer is in ballingskap, saam met sy vriende, saam met 'n klomp hooggeplaastes, 'n hele aantal mense weggevoer uit Jerusalem. Daniel, 14-jarige seun, min of meer, dan weet ons na dit, dit was die jaar 605 voor Christus, na dit het met verskillende intervalle het die Babyloniërs gekom en nog dele van die bevolking van Israel en Jerusalem weggevoer in ballingskap, sodat die grootste meerderheid eindelijk weggevoer was na Babel. Dit was, Daniel hoofstuk 1, was omtrent 68 jaar terug. As Daniel nou in die tyd van Darius die Meder besig is om Bybel te lees, is het 68 jaar later. Daniel, een man van 82 jaar. Daniel het al baie dinge beleef. Hy het onlangs beleef hoe die ryk van Meders en Perse toe inderdaad die magtige Babelse ryk oorgeneem het. Soos wat God het voorspel het en Daniel dit baie goed geweet het. Daniel is self, al is hy oud, besonder begaaf en is steeds 'n besondere hooggeplaaste in die regering van Meders en Perse. Hy is nou tweede in bevel. Hy rapporteer net aan die koning. Daniel se herinneringe aan Jerusalem
is 68 jaar oud. Dis maar herinneringe van 'n seun. En toch is dit so 'n leeftyd terug, het hy steeds elke dag gebid, met sy aangesig gerig na Jerusalem. Hoekom is Jerusalem vir die oorblyfsel van die volk van God so belangrik? Geliefdes, want dit is die plek van aanbidding, dit is die plek, die enigste plek in die Ou Testament wat aangewys is, waar die gereelde offer gebring mag word. Dis die plek van samekoms. Dit is wat die Nuwe Testamentiese eredienst is, dit is wat Sionsberg, Jerusalem was, in die tyd van die Ou Testament. Jerusalem is die plek van innige gemeenskap met God. Daarom is Jerusalem vir Daniël so ontsettend belangrik. Dit gaan nie oor die, in die eerste plek, oor die beton en klippe nie. Dit gaan oor dit waarvoor het staan. Daniël lees Bybel. Hy is 82. Wat lees hy? Ons sien, hy lees die profeet Jeremia. Daniël onthou nog vir Jeremia uit sy kinderjare, toe hy daar gepreek het. Deur die hand van die Here is Jeremia se profesieë opgeteken en beskikbaar vir Daniël, sodat hy besig is met die woord van God. En sien raak, geliefdes, ons het nou al gehoor wat 'n besondere openbaringe deur Daniël aan ons gekom het. En toch vind jy hom besig met God se woord. Hy lees Jeremia. Onthou, Jeremia was nog nie ingebind in 'n boek soos ons dit nou het vandag nie. Dit het ook nie hoofstukke en versies gehad nie. Maar Daniël het die moeite nie ontsien nie, hy lees hom van 'n kant af. Ons moet onthou dat die versies, hoofstukke en versies, later gekom het, baie later. Dit help ons natuurlik baie, maar moenie dat dit jou keer om van 'n kant af te lees nie. Hy lees en soos hy deur Jeremia werk, kom hy by wat ons sou later Jeremia 25 gemerk het. Dan lees hy hier in vers 8. Daarom, so sê die Here van die leerskare, omdat julle na my woorde nie geluister het nie, laat ek al die geslagte van die noorde haal. Dit is nou Nebukadneser met sy weermagte, spreek die Here. En Nebukadneser, die koning van Babel, my dienaar, en ek sal hulle bring oor hierdie land en sy inwoners, en oor al die nasies rondom. En ek sal hulle met die banvloek tref, en hulle maak 'n voorwerp van verbasing en bespotting en ewige pynhope. Daniël lees die profesieë van Jeremia uitgespreek voor Jerusalem verwoes is, en hy weet, hy kyk terug, Jerusalem is verwoes. Dit wat God gesê het, gaan gebeur, het gebeur. Daniël lees verder hier in hoofstuk 25, en ek sal uit hulle laat verdwyn die stem van vreugde en die stem van vrolikheid, die stem van die bruidegom, die stem van die bruid, die geluid van die handmeel, die lig van die lamp. Daniël weet, dit is wat gebeur het. Daar was seuns en dogters, jongmanne en jongvroue wat op trou gestaan het, en toe word hulle in ballingskap van mekaar weggeskeur, die vreugde uit Israel is weggeneem. God het gesê, dit gaan gebeur. Daniël kyk terug, dit het gebeur. Hy lees verder in vers 11, en hierdie hele land sal 'n pynhoop, 'n woestyny word, en hierdie nasies sal die koning van Babel 70 jaar lank dien. Daniël is 68 jaar in ballingskap. Hy lees Jeremia en hy hoor, hy sien, die ballingskap sal 70 jaar lank duur. Daniël sou verder gelees het, woord vir woord,
En hy sou by wat ons nou Jeremia 29 gemerk het, hy sou daar ook uitkom, bietjie later, en hy sou in vers 10 lees, want so sê die Here, as eers 70 jaar verby is, sal ek op julle ag gee en aan julle my goeie woord vervul om julle na hierdie plek terug te bring. Daniel lees weer van die 70 jaar, maar hy hoor ook, dan sal ek op julle ag gee. Daniel hoor die belofte van God, 70 jaar, maar hy hoor ook die verbintenis van belofte aan gebed. Dan sal ek op julle ag gee. Hy lees in vers 11, waar God sê, want ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekomst te gee. Daniel lees verder, hoor van gebed, dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid en ek sal na julle luister. Daniel hoor die belofte, maar hy hoor ook die band met gebed. O geliefdes, die beloftes van die Here is nie vir ons gegee om ons passief te maak nie. Ons hoor die belofte, nou sit ons en wag dat het in vervulling gaan nie. O nee, vir Daniel ken nie hierdie type van denken nie. Vir hom is die beloftes van die Here juis die rede om te bid. Dat die beloftes van God in vervulling mag gaan. Daniel lees verder in Jeremia, dan vers 13, en julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. Vers 14, en ek sal my deur julle laat vind, spreek die Here, en julle lot verander, en julle versamel uit al die nasies, en uit al die plekke waarin ek julle verdryf het, en ek sal julle terugbring na die plek van waar ek julle met in ballingskap weggevoer het. Daniel lees Jeremia, hy hoor die belofte, maar hy hoor ook dat God sal ag gee. Hy hoor dat God hom sal laat vind as hulle hom soek. Wat doen hy? Hy bid. Die woord van God dring hom om te bid. God het met hom gepraat, hy het gehoor en nou antwoord hy in gebed. Weet jy wat leer die geskiedenis? Binne 'n paar maande was Darius van die troon af vervang met sy opvolger koning Kores die Pers. En Kores die Pers was skaars aan bewind, toe laat hy 'n oproep, 'n skriftelike oproep versprei oor sy hele koninkryk. En ons lees van daai oproep in Esra 1. Hoor wat sê, teen alle verwagting in die magtige koning Kores die Pers. So sê Kores die koning van Persie, dis Esra 1 vers 2. Al die koninkryke van die aarde het die Here die God van die hemel aan my gegee en aan my en hy het aan my opgedra om vir hom 'n huis te bou in Jerusalem wat in Juda is. En dan vaardig hy uit enige een onder julle wat aan sy volk behoort, mag sy God met hom wees en laat hom optrek na Jerusalem wat in Juda is en die huis van die Here, die God van Israel, bou. God het dit beloof. Daniel het gebid. Dit het gebeur. Ons moet hierdie nie miskyk nie, broer en suster. Die gebed van 'n regverdige het groot krag.
Die oorzaak van die terugkeer uit ballingskap was Godse beloftes. Maar hier is een mysterie, broer en zuster. Want dit gaan niet los van die gebede van sy kinders nie. Dis wat die Nieuwe Testament praat baie oor, bid volgens Godse wil. In Johannes 5, en dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hij ons verhoor als ons iets vra volgens sy wil. Dis wat het beteken om te bid volgens sy wil. Dis eindelijk nogal eenvoudig. Dit beteken, ek onderzoek die bladzijde van Godse woord, leer sy beloftes ken, en bid dat sy beloftes in vervulling mag gaan. Bid volgens sy wil. Weet jy, daar is nog beloftes in die skrif. God beloof dat die evangelie sal uitbrei oor die hele aarde. Laat ons dan daarvoor bid. God beloof dat as sy woord uitgaan, dit nie leeg na hom toe sal terugkeer nie, maar doen wat hom behaag. Laat ons dan daarvoor bid. God het ook beloof dat sy seun weer kom. Laat ons dan ons stemme voeg by Johannes in Openbaring 22. Amen, ja, kom Here Jesus. Ons sal nie beskaamd staan as ons bid vir die beloftes van God nie. Jesaja 62. O julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie. Daniël se gebed is vir ons opgeteken. Hy was besig met Godse belofte en nou bid hy daarvoor. Daar is baie wat ons kan leer uit Daniël se gebed. Ons wil net 5 dinge raak sien. Die eerste is dat Daniël in alle erns bid. Vers 3. Ek het my aangesig tot die Here gerig om met vas en in roukleed en as my aan gebed en smekinge te wy. Dis duidelik. Daniël bid 3 maal op 'n dag, maar dit neem nie weg dat hy spesiaal moeite doen op sekere tye om te bid nie. Die geleentheid vir intense gebed, bo en behalwe die routine gebede wat ons by hom leer ken het. Geliefdes, is jou gebede ook soms ernstig, intens, vurig? As jy besig is met Godse openbaring, dan werk dit 'n vuur binne in ons. Daniël bid in alle erns, maar hy bid ook in alle eerbied. Daniël se gebed is een wat spreek van 'n intieme band met God. En toch is dit met respek en eerbied. Hy vergeet nie met wie hy praat nie. Net soos die psalms, net soos die Here Jesus met sy Vader praat in gebed. Geliefdes, hoeveel keer vergeet jy en ek nie met wie ons praat as ons bid nie? As ons onder die diepe indruk is dat die Here van die leerskare alle mag in die hemel en op die aarde het, gaan ek 2 keer dink voor ek net 'n gebed aframmel. Wat as die Almagtige werklik luister wat ek vra? Is dit wat ek vra regtig iets wat ek wil vra? Is dit iets wat die moeite werd is om te vra? Is dit in lyn met sy wil? Daniël weet met wie hy praat. Hy begin sy gebed: Ag Here, grote en geduchte God. Daniël bid ernstig, hy bid eerbiedig, maar hy bid ook met boetvaardigheid. Dit beteken skuldbelydenis, berou oor sonde.
Dit is sekerlik die sterkste thema dwars deur sy gebed. Dis die gebed van een nederige man wat homself bevind voor die aangesig van een heilige God. Daniel is oorweldig met een sonde besef. En nie net syne nie, maar die sonde van sy volk. Vers 5, ons het gesondig, verkeerd gedoen, goddeloos gehandel, in opstand gekom, ons het die gebooie en verordeninge van afgewyk, ons het nie geluister na die woord nie. Die hele vers 11, die hele Israel het oortree en afgewyk. Daniel bid met een intense sonde besef. Is dit hoe jy bid? Is dit hoe ons bid? As die volk van God in die eredienste? Is dit die bewussyn wat ons voor hom het om ons skuld te bely, omdat ons gekonfronteer is met die heilige God? Daniel bid ernstig, hy bid eerbiedig, hy bid met berou, maar hy bid ook tot eer van God. Die motief van Daniel se gebed. Hoekom vra hy dat die ballingskap beëindig word? Ons kry dit in vers 16 en vers 17. Hy bid daar om die vergifnis, dan sê hy, want om ons sondes ontwil, is Jerusalem en die volk een voorwerp van versmading vir almal om ons. Dit gaan vir hom oor God se eer. Vers 17, hoor dan nou ons God, luister na ons smekinge, en laat ter wille van die Here u aangesig skyn oor die heiligdom wat woes lê. Here, vergewe ons, gee dat ons die heiligdom kan herbou, sodat u naam geëer word. Dit strek u tot oneer, dat die tempel in puin lê. Vers 18, aanskou die plekke, Here, waaroor u naam uitgeroep is. Vers 19, om u ontwil, my God. Dis waaroor die gebed vir hom gaan. Sien u die motief van sy hart. Weet u, Daniel is nie besig om gunsies te probeer soek nie. Dit is regtig sy hartse begeerte, dat God geëer word. Dit is hoekom hy dinge vra wat vir hom voordelig is. Maar het gaan nie oor sy voordeel nie. Dit gaan oor God se eer. Is dit hoe jy en ek bid? Is dit hoe ons hier bid in die eredienst? Toe Moses bid vir die volk, by Kades Barnea, dat hulle vergewe mag word, daai tyd toe hulle die 12 verspieders uitgestuur het, en hulle vir die 10 geluister het, en eindelijk teen die Here in opstand gekom het. Toe bid Moses vir die volk, wat is die rede wat hy gee, dat God hulle moet vergewe, dat hy bid om vergifnis? Hy sê, want die volke weet, dat hy ons uit Egypte uitgelei het. Dit is bekend. Hoe sal dit nou lyk, as ons deur u nou vernietig word, dan sal u naam sy eer aangetast word. In die Nuwe Testament bid die apostel Paulus, daai gebede wat hy in die begin van sy briewe het, gaan kyk bietjie, waaroor gaan dit? Hy bid vir die gemeentes se heil natuurlik, maar in Efesiërs is daar hierdie refrein, hy bid klomp dinge, en dan bid hy, dat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid. Dit gaan nie oor die gemeente in die eerste plek nie, dit gaan oor God se eer. Kolossense vra hy dat die gemeente vervul mag word met die kennis van God se wil, met alle wysheid en geestelike insig. Hoekom? Sodat ons u kan behaag. Sodat u naam geëer kan word. Is dit die motief van jou gebede, broer en suster? Is dit jou hartsbegeerte? Hoor wat sê Jakobus, vers 4, hoofstuk 4 vers 2, julle het nie, omdat julle nie bid nie. Goed, julle het nie, want julle vra nie die Here nie.
Maar vers 3. Julle bid en julle ontvang nie. So as julle julle self verwerdig om te bid, dan ontvang julle nie. Hoekom nie? Omdat julle verkeerd bid om dit in julle welluste deur te bring. Julle bid dalk. Maar God se eer is nie 'n prioriteit vir jou nie. Gemeente, as jy bid, dan kom die prioriteite van jou hart uit. Waarvoor bid jy? Bid jy vir God se eer? Daniël se gebed gaan nie oor sy eie heimwee nie. Dit gaan van regtig oor God se eer. Hoekom bid jy, broer en suster, vir dinge wat vir ons gemeente voordelig is? Sodat ons 'n goeie gemeente kan wees? Sodat dit goed hier kan gaan? Of sodat God se naam verheerlik word? Daniël bid ernstig. Hy bid eerbiedig. Hy bid met berou. Hy bid ter wille van die eer van God, maar die laaste wat ons wil uitwys, hy bid met 'n vrymoedigheid. Daniël, daar is geen twyfel oor sy intense bewussyn van hoe heilig God is nie. Daarom bid hy oor sy sonde, oor die sonde van sy volk. Maar dit keer hom nie om te gaan nie, want hy weet God is heilig, hy weet God is regverdig, hy weet God sien nie sonde oor nie, maar hy weet ook, God is barmhartig. En dit is hoekom hy nader. Die hele gebed is vol van Daniël se besef dat God genadig is. Hy sê in vers 9, by die Here ons God is barmhartigheid en vergewing. Dit val so op dat hy in vers 13 sê, al hierdie onheil het oor ons gekom, en ons het die genade, die aangesig van God nie om genade gesmeek nie. Daniël sê, hy sê, as ons net om genade wil smeek, maar ons doen dit nie. Hy is genadig, hy is gou om te vergewe, broer en suster. Hy is genadig, barmhartig, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Vers 18 sê hy so mooi, nie op grond van ons geregtigheid nie, maar op grond van u groot barmhartigheid, werp ons smekinge voor u neer. Daniël weet, God is barmhartig. Ons broers en susters mag dit baie duideliker raak sien as wat Daniël dit raak gesien het. Want ons het God se barmhartigheid in sy seun baie duideliker nog gesien as wat Daniël dit kon sien. Jy sien, want Daniël bid al hierdie dinge, hy kom met hierdie vrymoedigheid na God toe, en dan stuur God vir Gabriël, en een van die dinge wat Gabriël vir hom leer, hier sal 'n gesalfde kom. Jerusalem sal nou herbou word, as die 70 jaar verby is, maar Jerusalem word herbou, hierdie aardse een, met 'n doel. Want in Jerusalem sal die gesalfde van God, die vors met 'n hoofletter, sal hy kom. Daardie vors het gekom, Jesus Christus. En hy sou 'n lewe van volkome gehoorsaamheid voor God lewe. Hy sou egter gestraf word vir sonde wat hy nie gedoen het nie. Hy sou ons sondes op hom neem. Hy sou dit wat skeiding maak tussen ons en God, naamlik ons sonde, sou hy kom wegvat. Dit wat gemaak het dat die volk Israel nie eers in die aardse tabernakel mag ingaan, in die aardse tempel mag ingaan nie, daardie dik gordyn, jy waag dit nie as 'n onheilige sondaar om daar naby te kom nie, jy sal sterf. Kom Jesus Christus, hy betaal
die gordijn skeer. En nou het ons Hebreërs 4 wat sê, terwijl ons een hoë priester het, wat deur die hemele deur gegaan het, namelijk Jezus, die Seun van God, laat ons met vrymoedigheid gaan naar die troon van genade, zodat ons op die rechte tijd gehelp kan worden. Geliefdes, laat ons leer uit Danielse gebed om ernstig te bid, om eerbiedig te bid, om met berouw te bid, om tot eer van God te bid, maar om met vrymoedigheid te bid. Want ons Here Jezus, ons hoëpriester, het die weg oopgemaak naar die Vader. Amen. Psalm 40 vers 8. Al is ek arm elendig, hy dink aan my bestendig. Hy is die Heer, by wie daar redding is vir my. U is tot my hulp nabij, my God vertoef toch nie. Psalm 40 vers 8, dan bid ons. Onze Vader wat in die hemel is, geduchte en grote God, wil U ons leer hoe om te bid? Wil U in ons die discipline werk om U woord te lees? Vader, leer ons U beloftes, dat ons daarvoor kan bid. Vader, ons prijs U vir Jesus Christus, wat die pad vir ons oopgemaak het, dat ons met vrymoedigheid na U troon kan gaan. Al is ons sondaars, dat ons mag vasgryp aan onze Here Jezus, se volmaakte offer, en dat U ons aansien sonder sonde, asof ons die geregtigheid wat Jezus volbring het, self volbring het. Vader, leer ons die discipline om gereeld te bid. Gee aan ons om intens te bid, vurig te bid. Help ons, Here, om in eerbied te bid. Help ons om U eer so hoog te ag, dat het ons wese in beslag neem, zodat as ons mond oopgaan in gebed, U eer daaruit sal kom. Vader, leer ons kinders vrymoedigheid in gebed, dat hulle van jong ouderdom af U lof kan verkondig, deurdat hulle al hulle bekommernisse na U bring, omdat U vir hulle sorg. Vader, ons dra ons gemeente aan U op. Ons bid om U seën. Ons bid
om gehoorzaamheid. Ons bid dat het goed mag gaan met ons. Ons bid dat U die ware bekering in ons zal werken. Ons bid dat U ons zonde zal vergeven. Zodat U eer onder die nasies kan verspreiden. Ons bid het niet net voor ons, nie, maar ons bid het voor U kerk hier in ons land. Vader, ons dra aan U op, broers en zusters, wat beproef wordt. Ons denk vandaag in die bijzonder weer aan zuster Susan, wat die skielike ingaan van haar eggenoot moet verwerk. Wil U haar dra? Ons vra dat U ons in hierdie rustdag seënend nabij mag wees, dat ons verlossing sal bedink. Gee aan ons blijdschap. Ons vra dit in Jezus naam. Amen. Na die liefdegawes, Psalm 102, vers 6, gee sekerlik die hartstog van Daniel, wat in sy hart moes geleef het, baie treffend weer. En u knechte in hulle smarte, denk met liefde in hulle harte aan die stad wat sonder lof nog verskruis lê in die stof. 102, 6 en 9 na die liefdegawes.
Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is met u. Amen. Baie geluk aan Suster Martie de Plooi wat vandag verjaar, seën op die nuwe lewensjaar. Ook so vir ons lidmate wat hierdie week verjaar, Tannie Stella van der Berg, baie geluk Tannie, Jan Rein Zeevaart, Jessica Kotse, Susan Dreyer en ook Hanno Benemeer, al die broers en sisters, baie geluk. Ons het vanavond broodjies aan, so bring asseblief broodjies saam vanavond, dat ons na die diens lekker saam kan kuier. Ja, en dan is ons ook die week met verlof gemeente, ons is van morgen tot DV Saterdag, kom ons terug, dan net dat jy bewus is daarvan, dan volgende week DV dan ook die doop van klein Lelani, so ons wil ook vraag dat die sisters wat kan sien, asseblief volgende week een bordjie eetgoed saambring, ons is baie bly, elke keer as daar een doop is, en kom ons deel in die vreugde op die manier. So kom ons, aan die rest van die afkondigings, kyk asseblief in die kontak. Geseënde rustdag.